Wat is in die swart sak? Ek praat oor die spionasiefliek Black Bag, waarin Cate Blanchett vir haar man sê dat sy na die Black Bag toe gaan. Die uitdrukking het 'n baie spesifieke betekenis, soos jy sal uitvind in Steven Soderbergh se spionasiedrama Met 'n Verskil. Black Bag is 'n stylvolle thriller oor spioene, maar moeilik om sommer net te kyk. Dadelik kom James Bond se naam op. Moenie mislei word nie. Hierdie een is stadiger, het min aksie en gaan oor meer as karakterisering, dit gaan oor mense. Die vraag word gevra: as twee spioene met mekaar getroud is, soos Cate Blanchett en Michael Fassbender, kan die een die ander altyd vertrou? Black Bag kies afdraaipaaie weg van spionasie-klisjees, net om later die kloutjie by die oor te bring. Ek sou vir die rare fliek wag tot dit gestroom kan word. Black Bag, nou in teaters. Ware verhale raak deesdae hoog mode, veral na die sukses van Baby Reindeer. Last Breath is moeilik om deur te sit. 'n Onderseese kabel word beskadig en twee duikers moet dit herstel. Maar wat gebeur as een van hulle, wie se suurstof opraak, daaronder vasgekeer word? Ongelukkig is Last Breath die spannendste oomblikke wanneer 'n jong duiker, die uitmuntende Finn Cole as Chris, 2 weke voor sy troue letterlik in die dood afduik. Daardie onderwatertonele is klaustrofobies en spannend. Die oomblikke in die boot bo die water in 'n woeste stormsee is ook pakkend, maar hou te lank aan. Daar was dalk nie genoeg materiaal vir 93 minute nie, maar die reddingspoging sal jou asem wegslaan. Last Breath, slegs in teaters. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende keer die realistiese oorlogfliek Warfare en 'n resensie oor die langverwagte The Last of Us 2. Ek groet tot dan.